Welkom, welkom by Zel's Daily Dish. Ek het bietjie braaikool gemaak met soos 'n cottage pie, maar met wors. Boetie eet fake cottage pie, wors cottage pie met pampoen. Papa het cottage pie pampoen en ek het vanoggend 'n toastie geëet met 'n avo. So ek het nou net vir papa die ander helfte geberg en as jy suurlemoensap opsit, dan word dit nie swart nie. Met bietjie braaikool. En ek het braaikool en cottage pie. That is what we're having on a Monday. My opsies is min. I do what I can. Ons eet wat ons het. En ons sê vir die Here dankie vir dit wat ons het. Laat weet my in die comments wat julle eet vanaand. Like, comment, follow, share. Deel graag julle resepte met my as julle wil. En gaan subscribe asseblief op my YouTube channel. My link is in die bio asseblief. Mag julle 'n beautiful week hê vol blessings. Bye.